gelooflik baie van die menslike natuur. En wanneer ons die stories lees wat ons in die Bybel aantref, uh, is daar eintlik baie meer daaroor te sê as wat ooglopend so blyk. In Genesis 4 lees ons van vers 1. Hy sê en die mens het sy vrou Eva beken en sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê ek het 'n man verkry met die hulp van die Here. Daarna, dit sê ook sy broer Abel gebaar en Abel het 'n skaapherder geword en Kain 'n landbouer. En na verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land aan die Here 'n offer gebring en Abel het ook van die eerstgeborenes van sy kleinvee gebring, naamlik van hulle vet en die Here het Abel en sy offer genadig aangesien, maar Kain en sy offer nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad En Aed sê hoof laat hang en die Here sê vir Kain waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang is daar nie verheffing as jy goed doen nie en as jy nie goed doen nie die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou maar jy moet daaroor heers en Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan Toe sê die Here vir Kain: Waar is jou broer Abel? En hy antwoord: Ek weet nie, is ek my broer se wagter? En hy het gesê: Wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Daarom sal jy vervloek wees ver van die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'n Swerwer en 'n vlugteling sal jy wees op die aarde. Daarom sê Kain vir die Here, "My skuld is te groot om dit te dra. Kyk, U verdryf my nou uit die land uit en ek moet my verberg vir U aangesig. 'n Swerwer en vlugteling sal ek op die aarde wees en elkeen wat my kry sal my doodslaan." Maar die Here sê vir hom, "Daarom, as enige een Kain doodslaan sal dit sewevoudig gewreek word en die Here het 'n teken gegee." aan Kain sodat enigiets wat hom kry hom nie sou doodsla nie. Toe gaan Kain weg van die aangesig van die Here en hy het gewoon in die land nod aan die ooste kant van Eden. Daar is so baie om te sê in hierdie storie. Ek wil begin deur te kyk na die verskillende offers wat gebring is. Kain uh, het 'n offer gebring, net 'n offer uit die vrugte van die land. En Abel het van die eerstgeborenes van die klein geep vir gebring en van hulle vet. So dit was alles baie waardevol geag en hy het die beste, mees waardevolle ding wat hy kon kry, het hy vir die Here gebring en vir die Here geoffer. So ons het nie geen rekord van wat die Here van hulle spesifiek vereis het nie. Uh, dit sê nie dat die Here dit vereis het nie. Die Here gee wel hierso 'n uh, paar aanduidings. Eerste ding is uh die hartsingesteldheid van Kain en Abel Kain se hartsingesteldheid was eintlik maar net om net die minimum wat van hom verwag word te gee en um Abel se hartsingesteldheid was uit liefde om die meeste vir God te bring wat hy moontlik kon. En um so die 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 een is uitwerke en die een is uitgeloof. Maar Kain en sy offer nie aangesien nie toe, toe word Kain baie kwaad. So Kain het 'n verwagting gehad dat dit wat hy gebring het moes ontvang word. So hoekom ek het dan ook iets gedoen, hoekom is dit wat ek gedoen het nie aanvaar nie en dit wat my broer gedoen het aanvaar. So ehm um, die Here sê vir hom, "Waarom is jy kwaad?" So Om kwaad te word vir God is nie 'n goeie beginpunt vir enige redesinasie nie. Dit is nie 'n goeie beginpunt om 'n uh, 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 idee te vorm van hoe jy jou lewe lei nie. So, uh, waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang? Met ander woorde, waaroor verloor jy hoop? In waaroor verloor jy moed en hoekom raak jy depressief? Hy sê is daar nie verheffing as jy goed doen nie nou baie van die ander vertalings sê word jy nie ontvang as jy goed doen nie all you know if you do well or you're not accepted word jy nie ontvang of aanvaar as jy goed doen nie is daar nie verheffing as jy goed doen nie en as jy nie goed doen nie die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou maar jy moet daaroor oorheers nou hierdie vers 7 kan op verskillende maniere uh gesien word nee nou die eerste manier is God sê vir hom jy het nie nou goed gedoen nie. Ehm um, hy sê uh, as jy nie goed doen nie is daar nie verheffing as jy goed doen nie. So met ander woorde jy het nie goed gedoen nie so daar's nie nou vir jou verheffing nie dis hoekom jou offer nie aanvaar is nie en sê eh uh, die sonde lê in loer vir die deur en sy begeerte is na jou maar jy moet daar oor heers. Nou die ander manier om daarna te kyk is die Here probeer vir Kain 'n 'n manier hier om sy offer volgende keer beter te te bring. Die Here wil eintlik sy aandag daarop sit dat Abel se offer aanvaar is. So kyk na wat aanvaar is en laat dit die inspirasie wees vir die volgende ding wat jy bring uh leer daaruit. So met ander woorde, de, hy roep hom om te bekeer. Hy stel hom te reg. Hy uh, wys vir hom wat sy foute is en hy probeer hom lei in dit wat reg is. Maar Kain wou niks daarvan weet nie. Hy was baie kwaad omdat dit wat hy gedoen het nie net 'n risiko aanvaar is nie. Hy wou nie uh hy wou nie enige teregwysing aanvaar nie. So eintlik is vers 7 uh mynsinsiens jottemal 'n poging van God se kant af om versoening te bewerk, 'n poging van God se kant af om hom te leer wat dan die regte ding is. Kyk, jou broersin is aanvaar, so leer hiervan en doen om en by wat hy gedoen het en dit sal maak dat jy verhef word, soos jou kop is laat sak en dit sal maak dat jou kop weer verhef word. Jy is, jy voel verwerp, maar dit sal maak dat jy weer aanvaar word. Hy sê, is daar nie verheffing as jy goed doen nie. So nou het hy 'n voorbeeld van dit wat goed is om dit te doen. Hy sê en as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer vir jou. So die beeldspraak hier is amper soos 'n wilde dier wat lê en wag soos 'n leeu wat wat sy prooi bekruip. Ehm um, die sonde sin is crouching at your door. Die die sonde lê en wag om op jou te om jou te bespring en jou te gryp. Hy sê die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. En God het dit nie vir Abel gesê nie want Abel se hart was reg. Abel se hart het in geloof opgetree teenoor God. Hy het gesien wie God is en hy het vir God die beste gebring wat hy kon. En en Kain het uh wou aandring op sy manier in plaas daarvan om tereggewys te word deur God se manier. Hy wou nie die teregwyzing vat nie en toe sê hy sonde lê en loer voor die deur. So as as ons harte nie teregwysing die teregwysing van die skrif die teregwysing van die Heilige Gees van die woord wil kom uh, aanneem en in uh, in onsself oopmaak daarvoor sodat ons gedagtes verander, sodat ons woorde verander, sodat ons handelinge verander. Um, as ons nie dit wil ontvang nie, is hier 'n waarskuwing. Hy sê sonde lê en loer voor die deur. Hy lê in wag vir jou. Uh, hy sê in sy begeerte is na jou maar jy moet daaroor heers. So as ons nie te regwysing wil ontvang nie is ons is daar iets waaroor ons gaan moet heers, want nou is daar, nou het ons iets ingebring in ons in ons lewe in waaroor ons gaan moet heers. Daar's nou 'n sondige begeerte opgewek waaroor ons nou gaan moet heers omdat ons nie die woord van die Here wat alles regstel wat 'n opheffing bring wat ons harte herstel wou aanvaar nie. Hebreërs 12 vanaf vers 5 wil ek lees. Hy sê en jy lê hierdie vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns spreek. My seun, ag die tigtiging van die Here nie gering nie en bes, beswyk nie as jy deur hom gestraf word nie, want die Here tigtig hom wat hy liefhet en hy kastei elke seun wat hy aanneem. As julle die tigtiging verdra behandel, God julle as seuns want watter seun is daar wat die vader nie tugtig nie maar as jy 'n sonder tugtiging is wat almal deelagtig geword het dan is jy 'n onegte kinders in die seuns nie verder ons het ons vaders na die vlees as kasteiders gehat en ons het vir hulle ons sag gehad moet ons nie veel meer aan die vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig maar hy tot ons bes wil sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. So ehm um, ons faders, ons het hulle ons het hulle aanvaar wanneer hulle ons tereggewys het. Hoeveel te meer moet ons God die Vader aanvaar wanneer hy ons teregwys. Nou daai woord teregwysing ehm um, verwys na die tigtiging van 'n kind. Dit ver, dit verwys na die teregwysing van 'n kind. Nou eerstens wil ek net sê God se tigtiging van sy kinders is nie om jou in mekaar ongeluk te sit. Uh, of om jou eh uh, gevreesde siekte te gee sodat hy jou kan regwys of sodat hy jou kan straf vir jou sondes nie maar die Here kom met sy woord om ons te reg te wys. So sy woord word gespreek deur die Gees van God. So wanneer sy woord ontvang word, die evangelie van die Here Jesus Christus wat gepreek word deur die krag van die Heilige Gees, soos wat ons dit ontvang word die krag van die Heilige Gees vrygestel in elke hart. So Galasiërs 3 sê, het julle die Heilige Gees ontvang deur gehoorsaamheid aan die wet of was dit deur die prediking wat julle gehoor het? So ons ontvang die Heilige Gees deur die prediking van iemand wat die Heilige Gees het. Ehm um, so ons geloof is in die in die krag van God en nie in die rede van mense nie. As ons 1 Korintiërs 2 lees, so ons moet verstaan wanneer God se woord na ons toe kom, ek gesalfde woord uh wanneer iemand preek wat die Heilige Gees ken kom die Gees deur die woord na ons harte toe en dit maak ons harte reg dit stel iets reg wat verkeerd is in die hart so die groot probleem wat Kain gehad het is, is sy hartingesteldheid was verkeerd so dit het nie gegaan oor die tegniese inhoud van sy offer hier. Dit het gegaan oor die hart ingesteldheid waarmee hy dit gebring het. Ehm um, hy hy wou eintlik net aandring daarop dat sy manier die beste manier is en hy kon geen teregwysing hanteer nie, maar Abel het sy hart oopgemaak en uit liefde en uit geloof vir God die beste gebring wat hy moontlik geweet het hoe. So dit gaan oor die hart ingesteldheid en wanneer ons die woord van die evangelie hoor deur die Heilige Gees kom dit in dit dit bring teregwysing vir die gees wat binne in ons harte is. So waar 'n hart in neergedruk is, bring dit vreugde. Waar 'n hart vol woede is, bring dit vrede. Waar 'n hart vol van kwade bedoelings en kwade gevoelens is, kom die Here en hy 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 verander die natuur binne in ons deur sy Heilige Gees sodat dit ons dade verander, in ons woorde verander, in ons gedagtes verander. So dis beter dat ons gedagte sterf. Wanneer ons gedagte um getigtig word deur die woord van God, as wanneer ons sterf, wanneer ons eerder aandring op ons eie gedagte maar nie die tigting wil ontvang nie. So ek het 'n gedagte vat en daaraan vashou en aandring dat hierdie gedagte gaan ek nou wil doen, nie die tigting aanvaar nie, maar die pad wat ek kies deur daardie gedagte vas te hou, lei my tot verwoesting. So wanneer ons toelaat dat die woord van God ons gedagtes verander, Red hy ons van die verderf. Hy red ons van verwoesting. So dis beter dat ons sy uh, tegiging aanvaar en hy bring herstel in die gees binne in ons hart wat ons gedagtes en ons woorde en ons dade uh beïnvloed van binne af as wat ons probeer om ons eie sin te kry en so onsself mislei en uh, in die verderf inbring. So uh um, Hy sê daar is 'n vermaning en hierdie vermaning wou kan nie hê nie. Nou ons weet ook as ons nou na nou Johannes 15 toe gaan, uh die woord hy sê uh, ek is die ware wynstok, my vader is die landbouer. Hy sê in vers 3, julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. So enige iets wat onrein is word uitgesnoei daai die die beeldspraak van die van die uh vinger en die een wat ons snoei, alles wat onreine is, alles wat nie vrug dra nie, tsip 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 word deur die woord afgesny sodat ons beter vrug kan dra. En dis presies wat hier gebeur. Die woord van God kom en dit verander, dit wysig ons gedagtes en dit wat in ons harte is, dit wysig die gees wat in ons harte is en en dit wysig die gemoed. Ons word verander deur ons gemoed. In Romeine 12 sê hy dit ook Vers 2 en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. So ons het ons kan God se volmaakte wil uitleef en uitbeeld na die wêreld toe en iets meer van God vir die wêreld wys wanneer ons verander word in ons gemoed deur die woord te ontvang wat vol van die Heilige Gees is en om toe te laat om ons harte te verander. Ehm um, so wanneer jou hart verander, is, verander jou gedrag outomaties. Dan sien jy 'n situasie waar jy die hele tyd met jouself baklei nie waar daar iets is waaroor jy moet heers wat God dan ook vir Kain gesê het dat hy moet doen. God en Kain wou ook nie heers oor die sonde wat by sy deur van geleë en luur het nie. Ehm um, die volgende ding wat hy gedoen het is hy uit sy vir sy broer gesê, uit um, met sy broer gepraat. Ander vertalings sê hy uit vir sy broer gesê kom ons gaan na die uit na die veld toe en daar het hy sy hand opgelig en sy broer dood geslaan. So daardie tipe van uh, afguns en jaloesie was op grond van die vrug van wat sy broer gehaat het. Hy het sy broer gehaat omdat sy broer se offer aangeneem is in plaas daarvan dat hy geïnspireer word deur sy broer wat iets goeds gedoen het waaruit hy kon leer wat gaan wat kon gemaak het as hy die die ehm um, tugtiging ontvang het of die teregwysing ontvang het wat sou gemake het dat sy offer ook aanvaar sou geword het maar hy het nie gehoors nie. Hy het dit nie ontvang nie wat die gevolg gehad het dat hy net verder afgestap het in hierdie pad van verwoesting. So nou sê hy as jy sonder tugtiging is, is jy nie 'n ware seun nie. Ons gaan aan in vers 11. Nou lyk like elke tugtiging of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. So dis dis nou net lekker om te besef jy's verkeerd nie. Maar wanneer ons voor God staan en, en met sy woord te doen het, moet ons maar altyd die houding inneem van nederigheid en besef dat As my gedagte verskil van God se woord, beteken dit ek's verkeerd. <laughs> Dan beteken dit my gedagte moet my koers kry sodat God se gedagte kan posvat. So, uh, dit is nie as, altyd 'n saak van blydskap aanvanklik nie, 'n saak van blydskap nie, maar kyk net die vrug. Later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. So as ons die teugtiging ontvang, as ons die teregwysing ontvang, kan ons die vrug dra van iemand anders. So, maar as ons die hele tyd net gaan naaiwerig wees teenoor iemand wat vrug dra wat ek nie het nie en net sê maar hoekom het ek nie dieselfde uitkomste as daardie persoon nie. Wel, miskien is dit omdat jy nie dieselfde werksetiek het nie. Miskien is dit omdat jy nie dieselfde moraliteit het nie. Miskien is dit omdat jy nie dieselfde selfdissipline het nie. In plaas daarvan om kwaad te wees vir iemand vir iemand omdat dit voorspoedig gaan met hom, wat van ons kyk, wat doen hy reg? Ons is gewoond om te sê wat doen hy verkeerd en ons raak kwaad vir mense, ons sê dit is ongelyk en dus skuld hy my iets of die wêreld skuld my iets. Daar die houding wat alles in vlamme gevat het in die laaste paar jaar hier in ons land maar ook oor see waar ons het gesien het aan Amerika. Almalmal skuld my iets en die feit dat ek nie iets het nie beteken die wat het het my te nae gekom. Nee nee nee. Wat van ons kyk hoekom het iemand vrug? Hoekom gaan dit goed met iemand? Wat het gemaak dat hulle gekom het waar hulle is? Nou natuurlik sal nie elke persoon wat geld het dit op 'n regverdige manier gekry het nie, maar daar is iets te sê vir iemand wat goed doen en dan opgehef word deur God. Daar is iets te sê oor 'n oor 'n werksetiek, oor nederigheid, oor spaarsamigheid. Daar is iets te sê deur jou kant te bring en uh en God te volg en dan die vrugte daarvan te pluk. So nou sê hy wanneer ons die tigtiging ontvang die met uit die regwysing met ander woorde ons sien wat het die Here in iemand anders se lewe gedoen wat hulle tot voorspoed gebring het en ons leer daardeur en ons verander ons gedagtes om in lyn te kom met wat God gesê het, um, dan kan dan is daar 'n opheffing. Nou gaan ons verder in in ehm um, Hebreërs 12, hy sê daarom rig die slap hande en die verlamde knie weer op sê dan so 'n oprigting vir die wat die tigting ontvang. Hy sê en maak reguit paaie vir jou voete sodat wat krepeel is nie uitlit raak nie, maar liewer gesond gemaak kan word. So maak mog jy pad beter. Wees eerder gehoorsaam aan die aan die tugtiging. Wees eerder gehoorsaam aan die teregwysing van die woord as wat jy jou eie pad wil volg. As jou been gebreek is, moenie moenie Mount Everest gaan klim nie. <laughs> moenie Kilimanjaro gaan klim as jou as jou knie geuitgehaak is nie. Kry eerder vir jou 'n gelyk pad. Doen wat jy weet wat beter is vir jou want ons ons kneelter onsself deur ons eie keuses wat ons maak omdat ons wil aandring dat ons ons weg wil hê in plaas van die weg van die woord. Hy sê in vers 14: Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking. So jaag die heiligmaking na waarsonder niemand die Here sal sien nie. En pas op dat niemand die genade van God veragter nie. So as iemand agter raak in die genade van die Here, kom ons help hulle dat hulle nie agter raak nie. Dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierder besoedel word nie. So daar's die witter wortel van bitterheid wat so baie mense besoedel omdat hulle nie die genade ontvang wat na hulle toe kom wanneer die woord hulle teregwys nie. Laat niemand 'n horeerder wees Nee, en 'n onheilige soos Esau wat vir een spiesgereg sy eerstgebore geboortereg verkoop het, want jy weet dat hy toe hy ook later die seën wou beerwe verwerp is, want hy het geen geleentheid vir berou gevind nie. Al het hy dit met trane vurig begeer. So hy kon dit nie weer terugkry nie. Al het hy probeer want hulle het nie gekom by 'n tasbare berg van brand en 'n vuur en donkerheid en duisternis en storm en basyn geklank en geluid van woorde waarby die hoorders gesmeek het dat hulle geen woord meer sou toegevoeg word nie want hulle kon die gebod nie verdra selfs as 'n dier die berg aanraak mo dit gestenig word of 'n pyl neergeskiet word en Moses so vreeslik was die gesig het hy gesê ek is verskrik en sidder maar hulle het gekom by die berg Sion in die stad van die lewende God in die hemelse Jerusalem en 10000 engele, alles dinge in die gees by die feestelike vergadering in die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeskrywe is en by God wat die regte van almal met die geeste van die volmaakte regverdigis. En by Jesus die middelaar van die Nuwe Testament en die bloed van besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Nou ander vertaling sê beter dinge spreek as die bloed van Abel. So die bloed van Abel het gepraat van vergelding. Dit het uitgeroep uit die aarde uit vir vergelding. Maar die bloed van Jesus spreek van genade en barmhartigheid uit die hemel uit. Ons het nodig om die teregwysing van die prediking van die bloed van Jesus in ons harte te ontvang. Dit stel die Gees in jou hart reg. Ons ontvang die Heilige Gees wanneer ons die woord van die bloed van besprenkeling, die woord van sy genade en barmhartigheid ontvang en sy redding ontvang deur geloof. Hy sê: Pasop dat julle hom wat spreek nie afwys nie, want as hulle nie ontvlug het wat hom afgewys het nie, so ons Ons wil nie God verwerp nie. Toe hy op aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemele spreek. Toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof sê nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemel bewe. So, ons het nodig om te besef dit wat God na ons kant toe bring vir ons redding moet ons ontvang want dit stel dit wat in ons harte woon reg. Die regwysing is om die gees wat in ons hart is reg te stel en dit is wat Kain nie kon verdra nie. Dit is wat hy nie wou wou hê nie. So of ons sondige dade wat ons oorval het as gevolg van ongehoorsaamheid aan God se woord gaan die die bloed van ons sonde gaan uitroep vir vergelding in ons lewens of Wanneer ons die evangelie aanvaar, is daar 'n bloed, 'n nuwe woord uit die hemel wat praat van genade en barmhartigheid. Ons het nodig om daardie woorde ontvang en te glo. Dit is die Nuwe Testament, dis die evangelie van die Here Jesus Christus. Dis die prediking van vergifnis deur die bloed van die Here Jesus Christus. Dis wat jou natuur verander van die ou mens na die nuwe mens, van iemand wat afvallig en vervloek was tot iemand wat opgerig is en geseënd is en nou sit saam met Christus in die hemelse plekke. Dit is dis die boodskap wat redding bring en ons vir ewig van binne af verander sodat ons lewe welgevallig kan wees voor God.